Maar okker van uw kassel, okkie op sy stoepie, okkie met twee kaas en stoepie met twee pies. Ons gaan vandaag een kleertherapie meditatie doen. Dan gaan die 7 kleren van die reënboog insluit. Dan gaan ons al die kleren vat, rooi of geel of pers of wit. En dan gaan ons daar op leed. En dan gaan ons met elke kleur gaan ons therapie toepas op onszelf. Ons gaan onszelf dier hierdie sessie vat en ons gaan genesing bring, ons gaan beter emoties bring, ons gaan beter kan dink. As jy gereed is, haal eens een bietjie diep asem, rustig asem, maak gereed en hier gaan ons. Rooi is ons eerste kleur. Rooi wys op ons lewenskragte. Rooi wys op ons lewensenergie, ons liggaamlike krag. En ons het juist gister 'n meditasie daaroor gedoen om die liggaam te genees. So doen dit gerus weer. Hier gebruik ons rooi as kleur van lewensenergie en ek laat die lewensenergie so deur my liggaam gaan en deur my liggaam werk. Asem in. Hou die asem daar. Asem by die mond uit, jy weet al om dit te doen. Asem in. Asem uit by die mond. Geel is ons volgende kleur. Sien jy nou denk jy die kleur geel? Reënboogkleur. Dit gaan oor emosionele genesing. En jy was miskien so seer gemaak in die lewe dat jou emosionaliteit is aangetas. En selfs jou sensualiteit, jou eie waarde is aangetas. Sien die geel in jou denke, laat die geel deur jou beweeg. Haal asem, 1, 2, 3, 4, in. Hou dit vir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, blaas het rustig uit. 1, 2, 3, 4, julle kry die idee. Dit is geel, emotionele genesing. Kom ons beweeg na ons geestelike hart toe. Sit jou aan by jou hart. Die kleur wat ons sien is groen. Ja, dit is passie, die passie van die hart, meer passie en vergifnis. Bovenal heel eerstens vergifnis vir jouself, vergifnis vir ander. En moet dat mens jou in die tronk sit, moet dat mens jou vasthou nie. Lewe jou eie passie, leef jou lewe suksesvol, vat verantwoordelikheid vir jou lewe, niemand anders kan vir jou lewe nie. Lewe dit, asem in, 2, 3, 4, hou op jou asem, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, asem uit, 2, 3, 4, as hy. Ja, en ons kleur was dan die kleur van groen gewees daar. Kleertherapie en ons volgende kleur is die kleur van blauw. Kan jy blauw sien in jou denke, in jou verbeelding? Blauw spreek van wysheid. Hemelse kragte. Kyk jy na Johannes in die Bybel, dan is die kleur van Johannes in die Bybel die kleur blauw, want hy verwys na die hemel altyd. So, wanneer jy spreek, spreek jy in wysheid, jy spreek wyse woorde, jy oordink jou woorde en jy leer om beter te kommunikeer en jy leer wanneer om nie te kommunikeer nie. Dit leer jy ook. Ja, die kleur is blauw. Asem in, 2, 3, 4, hou jou asem op, asem uit. As jy net jy wil asemhaal, dis net om jy gereed te kry, ons gaan nou precies asemhaal. Goed, hier kom ons by die kleur van pers, ook een kleur van die reënboog. Pers gaan my help om beter te concentreer, beter te focus op my eie lewe, beter te focus op my eie studies, beter te focus met wat ek wil bereik. Maar die belangrikheid van hierdie focus is om te focus op my sielsdimensie en nie noodwendig op my liggaam nie. So ek begin meer te kyk na my geestelik. Ek kyk nie na ander se geestelikheid nie. Ons doen dit graag, want dit laat ons beter lyk. In hierdie geval focus ek op myself om self geestelik te groei en ek vat miskien 1 punt per week en ek groei daardeur. Asem in by die neus, 2, 3, 4, hou jou asem op, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8. Awesome, uit bij die mond. 2, 3, 4. En dit is die kleur pers. Laastens is die kleur van wit. Dit word voorgestel deur goddelike energie wat jy oopmaak vir hoër kragte, die krag van God, wat jy meer hemelwaarts beweeg, en jy neem die energie in, jy lig jou aan op, maak wyd oop, en neem maar energie in deur jou liggaam, en laat alles wat jy nou nog gevra het, laat dit vervul word, deur jou liggaam beweeg, daai energie, daai goddelike energie, wat jou liggaam totaal herstel, heeltemal, in jou hart, in jou denke, in jou emoties, dat het alles vol. Kom, ons gaan gauw asemhaal, ons haal asem in, 1, 2, 3, 4, hou jou asem op, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, asem uit, 2, 3, 4, en dit is kleertherapie, en ons gaan dan nou op ons eie, gaan ons een bietjie meditasie doen. Die meditasie bedoel ek asemhaling. So, rustig asem, mis jy wel, en geniet jou dag, op die van jou kastel.